Goeiemôre Grootteens. Vandag gaan ons kyk na hoe om 'n CV te skryf. Nou, jy sal sien by die aktiwiteit 11, hulle skryf 'n CV en 'n dekbrief. Nou, in julle vorige aanlyn les het julle klaar 'n dekbrief geskryf. So jy, onthou jy ek het vir jou gesê, jou droomwerk, jy gaan nou 'n dekbrief skryf wat saam met jou CV gaan gaan vir jou droomwerk. Nou gaan ons net 'n CV skryf wat saam met daardie dekbrief gaan. Goed, dan kan jy kyk saam met my op bladsy 272 in jou Platinum Afrikaanse Graad 10 boek. Dan volg jy saam met my, ons gaan net vinnig weer kyk wat is 'n dekbrief en dan gaan ons kyk na wat is 'n CV. Goed, dan in jou by nommer 2 selle vir jou, wat is die belangrikste verskil tussen 'n dekbrief en 'n ander soort briewe? Dan gee hulle vir jou sulke verskillende punte daarso. Ek gaan saam met jou deurlees, so jy kan dit saam met my volg. Hulle sê die begeleidende brief of aansoekbrief is heeltemal afsonderlik van die CV. So dit word as twee aparte dokumente gegee. Dan jou oogmerk daarmee is om vir die onderhoud, vir 'n beurs of die werk genooi te word. Onthou, ek het gesê jy moet jouself half verkoop sodat hulle jou moet aanstel. Dan jou derde punt daarso. Die beurstoekenners of werkgewers moet jou as persoon leer ken in jou brief, so jy gee baie persoonlike inligting deur, waarvan jy hou, waarin is jy goed ensovoorts. Dan jou volgende punt, dit is beter om die betrokke persoon se naam te weet as 'n onpersoonlike geagte heer of geagte dame. Onthou julle in jou dekbrief moes jy gesê het geagte meneer Klopper. OK, dit is meer persoonlik, so dit is verkieslik hoe jy die persoon moet aanspreek eerder op hulle van as net onpersoonlik. Dan jou volgende punt, gebruik dieselfde vorm as vir 'n sakebrief. Volgende punt, skryf in die teenwoordige tyd, gebruik formele dog gemaklike en gewone taal. Jou volgende punt, die lengte van die brief moenie langer as een getikte bladsy wees nie, so dit moet 'n kort opsomming wees van waarin jy goed is, waarvan jy hou en hoekom hulle jou moet aanstel. Jou volgende punt, die brief moet op die punt af en dinamies wees, so jy moenie 'n lang uitgerekte storie hê nie, jy moet dadelik vir hulle sê waarin jy goed is. Nie, hulle moenie raai of jy moet eers 'n storieetjie vertel en dan kom jy eintlik by die punt nie. So jy moet dadelik op die punt af wees. Volgende punt, wees vol selfvertroue, maar nie voorbarig of aggressief nie. En dan jou laaste punt daarso by die dekbrief, eindig die brief op 'n positiewe toon sonder afgesaagde uitdrukkings. Goed, nou hierdie is net weer hersiening van die dekbrief wat jy al klaar reeds geskryf het. Want jy gaan nou nie in hierdie aktiwiteit weer dekbrief skryf nie, jy gaan net die CV vir daardie dekbrief wat jy al klaar geskryf het, nou skryf. Ons het nou net vinnig en vlugtig gekyk wat 'n dekbrief is. Goed, dan kom ons nou eintlik by wat jy gaan doen. 'n CV. Kom ons kyk in daai groen blokkie wat sê is 'n CV. 'n Curriculum vitae is 'n weergawe van jou lewensloop wat jou werk betref. 'n CV word puntsgewys geskryf. Die stylregister en taalgebruik moet objektief en formeel wees. Jy moet jouself in saketaal bemark. Die taalgebruik moet helder wees en die kommunikasie duidelik. Die inhoud moet logies, kort en bondig en volgens 'n patroon wees. Werkgewers beperk dikwels die lengte van 'n CV tot maksimum van 2 getikte bladsye. En dan jou laaste punt daarso, dit gaan oor jou vaardighede vir die betrokke beroep, jou kerkverband, sosiale klubs en jou laerskoolpryse is nie relevant nie. Goed, so jy gaan nou, as jy jou CV skryf, nou 'n CV oor die algemeen, gee jy in wanneer jy aansoek doen vir 'n werk. Onthou, die dekbrief gaan net vir daai mense agtergrondinligting oor jou gee, wat se tipe persoon is jy, waarvan hou jy en waarin is jy goed. Die CV bevat baie persoonlike inligting, dit bevat jou matriekuitslae,
Onthou, hulle sê nou hierso jou laerskoolprys is nie relevant hierso nie, so jy gaan niks gebruik van die laerskool nie, maar jy gaan baie hoërskool goed gebruik, soos jou matriekuitslae, prestasies wat jy daar behaal het, dit bevat jou adres ensovoort. So jy kan op die internet ook gaan bietjie navorsing doen oor die uitleg van 'n CV. Ek weet nie of julle al gesien het nie, julle sal sien wanneer julle nou eendag aansoek moet begin doen vir 'n werk, dat daar baie mense is wat hulle dienste verkoop om vir jou 'n professionele CV op te stel. So, hierso self vir jou, skryf 'n CV wat jy sou kon gebruik om by 'n aansoek vir deeltydse werk of vir 'n beurs in te sluit. Nou, ons het nou klaar 'n dekbrief geskryf en jou dekbrief het gehandel oor jou droomwerk. Toe het ek nog die voorbeeld gebruik van jy wil 'n vleenier word, so jy moet nou 'n dekbrief skryf. Nou gaan jy daai dekbrief wat jy gebruik het of wat jy nou reeds klaar geskryf het, gaan jy gebruik om jou CV oor te skryf. Nou, ek gaan nog steeds bly by die voorbeeld van 'n vleenier. Jy moet nou kom ons sê jy kan deeltydse vleenier wees, jy is nog besig, jy is nog 'n student, jy is nog besig om te leer en jy wil nou 'n vleenier word om jou praktiese ure op te doen en om vir jou meer ervaring te gee. So jy gaan nou jou CV opstel om hierdie deeltydse werk te voltooi. Of jy wil 'n vleenier word en jy sien dat Fly Safair byvoorbeeld beurse uitgee of SAL ensovoorts, hierdie lugrederye gee nou beurse uit. So jy moet nou jou CV opstel wat saam met jou dekbrief gaan, wat jy vir hulle kan gaan inhandig sodat hulle vir jou beurs kan gee of jou oorweeg om vir jou 'n beurs te gee. So jy gaan nou jou CV gebruik, onthou, jy is mos nou nog nie 'n matriek nie, so jy het nou nog nie matriek uit jy het nog nie matriek uitslaa nie. So hierdie is nie relevant nie. Jou matriek uitslaa gaan nie hier relevant wees nie. Jy gaan nou net dit wat jy sover het gebruik in jou CV. Geraadpleeg die formaat van 'n CV, onthou dit word puntsgewys geskryf, dit word nie in paragraafformaat geskryf nie. Jy sal sien in daai Blitz Afrikaanse boekie is daar ook vir jou 'n formaat van 'n CV dat ek net loer. Hierso. Op bladsy 64 sal jy sien daar, dit is 'n groen blokkie, selfe CV en dekbrief. As jy hierdie boekie het, gebruik hierdie boekie, dis baie oulik. Dan sal jy sien heel boan gaan dit jou persoonlike besonderhede wees, wat jou van, voornaam, geboortedatum, nasionaliteit, tale, adres, telefoonnommer, e-posadres gaan insluit. Daarna volg jou kwalifikasies, soos jou skoolopleiding, jou hoogste graad en jou vakke geslaag. En dan kan jy aangaan met leierskap, was jy byvoorbeeld VLR-free afgelope 3 jaar ensovoorts, dan jou akademiese prestasies, het jy byvoorbeeld 'n toekenning gekry. Skies, hierdie ring het nou vasgehaak, so ek gaan dit net aangaan. Jou leierskap kan jy bysit, dan jou akademiese prestasies, soos het jy byvoorbeeld 'n toekenning gekry vir die beste Afrikaanse leerder in graad 10, jy is deel van die top 10 ensovoorts, dan jou gemeenskapsbetrokkenheid. Was jy betrokke byvoorbeeld om vir families kos te gee in die lockdown of so aan, jou werksondervinding, dan die werkgewer wat vir jou die werk gegee het, se naam en van, asook die kontaknommer, dan jou stokperdjies en belangstellings ensovoort. So jy kan dit gaan kyk op bladsy 64, is daar baie oulike uitleg van hoe om 'n CV op te stel, maar jy is ook welkom om die internet te gebruik om navorsing te doen oor hoe lyk die formaat van 'n CV. So jy gaan nou nie die onderwerpe wat in jou handboek is gebruik om jou CV te skryf nie, omrede jy klaar 'n dekbrief geskryf het oor jou droomwerk. So jy gaan nou net daai dekbrief gebruik en dan jou CV opstel. Dan sê ek voltooi nou, ek sê werk in jou sagtebandskrif by skryf en aanbied, onthou die datum, bladsynommer en opskrif, onthou jy gebruik die handboeksin, en dan
jy hoef net 'n spinnekop diagram vir jou beplanning te hê. So jy hoef nou nie 'n spinnekop diagram en eerste weergawe en 'n finaal te hê nie. Jy gaan net 'n CV skryf, so jy gaan 'n spinnekop diagram hê vir jou CV. Jy gaan net jou CV skryf en dan is jy klaar. Sterkte met hierdie werk, onthou dit kom in jou sagte band skrif, gaan raadpleeg bladsy 64 in daai blitsgids boekie of jy kan die internet gebruik om jou te help om jou CV te skryf. Sterkte met hierdie werk en lekker werk.